Hy's kwaad, hy's kwaad. Laat hy eers bietjie dans daar. Anders is alles papnat. Ons gee hom bietjie kans dat hy gou sy lewe uitkry. Yes, julle, I hope you guys are doing well. Let me just start this video by saying thank you to all the new subscribers. Thank you for my regular visitors and thank you for the likes and the comments. I appreciate it out of my heart. My channel is slowly but surely lifting up en is te danke aan julle. My goal is 500 subscribers. Come on guys, we can do it. But in today's video, I'm going to be showing you a bit of bait presentations. Big fish, that beautiful stand, Magic Baits always coming to the party. Maar dit is 'n lekker daggie by die plaasdam en ek kan nie wag om een van julle een van die dae saam met my te bring nie. Let's get on with the show. Aan die lyn. Hier's iets lekker aan die lyn. Kom ons check. Ja. Hierso is ietsie mooi. Woehoe. We back in business. Ek wag so 'n bietjie vir 'n groote vandag. Ek is nou bietjie kwaad vir die kleintjies en hierdie voel vir my wraggies soos ietsie mooi. Ek kan sommer voel aan die stok. Hierdie is van daai rocket, so jy weet as hy swaar buig aan die voorkant, dan buig hy nou swaar. Maar hy's op, julle. Finally, na 'n bietjie lank wag. Jog, kyk hierdie mooi. Hier's 'n baie mooi. Ek draai hom so stadig maar seker trek. Ek wil nou nie hard trek hierso nie. Ek kan nie sien waar sy gehak nie. Maar hier is een van die mooiste karpe wat ek in 'n lang tyd gesien het. Kom ons kyk. Hier is hy net hier voor my. Maar laat ek hom maar eers bietjie mak maak. Oeh, ja. Mooi size hierdie. Kom ons check, joh. Bietjie kwaad. Yes, en daai honey glow weer van Magic Baits. Ek het geweet vandag moet ek bietjie heuning bring of heuning opsit. Ja, o hel, julle, kyk hoe mooi is hierdie karp. Kom ons hou hom in die lug. Ons hou hom in die lug. Kom, kom karpie, kom in, kom in. Bring ek kom. Yes, in die net. Hier's 'n lekker mooietjie. Kyk hier so, julle. Dit is nou wraggies weer luck vandag. Ek kan self nie glo nie, maar hierdie is pragtige size. Regtig 'n mooi size. Baie lekker gebeklei. Ok julle, hier is die eerste karp vir die oggend. Hoe lucky is ek al om te open met so enetjie. Stunning, stunning vis. Hy's dik, lekker vet pens. Ek het hom hier gekry in die kant van die mond hierso. Ag ekskuus, haar vryf ek sy oogie. Kyk hierdie hump wat hy hier bo op sy kop het. Ek neem aan dis seker 'n mannetjie, vir julle wat slim is, ek weet nie. Dat ek so in die son met hom staan, is 'n stunning vis. Ek wil hom nou net nie laat val hierso nie. Regtig geseënd en lucky om hierdie monster te vang. Kom ons kyk hoe lyk hy hierso binne. Lekker groot stert ook. Ek sou sê dis een van daai gelukkige dae wat ek weer van gedroom het om iets te vang wat so mooi lyk. En hierdie is regtig 'n stunning, pragtige karp. Ja, laat weet my tog in die comments as julle dink is 'n mannetjie of 'n wyfie. Ek dink tog is 'n mannetjie met daai mooi kop. Guys, allow me to show you my bait presentation for the day. Now, this is a product that's very, very close to my heart. Banana X from Magic Baits. Ek is baie, baie lief vir die. It's got quite a sticky profile. Hy was nie net weg in die water nie. It sits and it waits for the right fish to come. Weer terug op die Caramel X. Baie sterk caramel. Baie mooi vertoning in die water. Julle moet hierdie probeer. Dan, no introduction needed, as you guys know, Vampire Garlic. I've seen it in many tackle boxes. Hierdie goed vang, dit werk. En dan natuurlik Honey Glow van Magic Baits, ook 'n produk baie, baie naby aan my hart. Baie lekker fluoro, very sweet profile. And did I show you my beautiful stand from Big Fish? Look at this nice bucket that they made now for this hybrid 4-pod rod. Here in the background, I've got a mix in here with icing sugar, vanilla moyas and then egg yellow powder inside. Dit help my baie ook om my kolletjie te begin. En dan wil ek net vir julle wys, Big Fish het vir my hierdie pragtige stand gestuur vir die bakke. Ag, Jessie, dankie Big Fish. Dis nou regtig iets wat my lewe net makliker maak. Water is daarin, die voer is daarin, baie naby aan die stand. Ek sukkel nie eers meer nie. Baie dankie. Hardloop hy. Kom ons kry hom. Yes, hy's op. Woehoe. Ja, hierdie voel ook soos ietsie mooi. Ek dink weer 'n 3 of 'n 4 kg. Ek hoop so, ek bid so. Ja nee, hy beklei mooi. Hy's kwaad, ek kan hom voel. Ek is lucky vandag, julle. Maar dit is daai banana en die honey glow. Ek is seker daarvan vandag is hier iets in die water wat vir hulle vertel het daar's lekker kos. Laat ek hom gou uitkry. Ek gaan nou vir julle wys as hy uitkom. Daar's hy, mooi karpie. Dis nou die tweede ene van die dag. Ek gaan hom gou skep. Kom ons kry hom. Hy's lekker mak hierdie een. Hy beklei nie so vreeslik nie. Joh, daai was nou 'n luck shot. Mooi vis, regtig 'n mooi visie. Baie lucky, julle, check daar. Ek kan voel hy's nogal gewig. Hy is nogal redelik swaar. Kom ons haal hom af van die lyn af of af van die hoek af. Hier is die tweede ene. Hulle het vinnig gekom nou. So lyk vir my hier's iets aan die gang nou in die water wat sê hier's lekker kos. Ek dink nie hierdie karp was al ooit gevang nie, want hy skop so stokstyf. Ek weet nie hoekom nie. Ek kry hom nie mooi vasgevat nie. Kom ons check. Daar sê. Nie bad nie. Ek het hom gekry weer met daai heuning en die Banana X. Pragtig in die middel van die mond onder gekry. Lucky shot. Beautiful vis. Jessie, maar hy's so stokstyf en hy's yskoud, hierdie ou. Hy's yskoud. Baie lucky, baie blessed. Okay, ek wil gou vir julle wys hoe maak ek die voer aan. So ek gebruik die Magic Baits, die popcorn heavyweight feed. Is 'n 2 kg. Hy's lekker fyn, baie fyn. Dan so 'n bietjie van hierdie, die Cypri. Julle sal hom seker ken. Ek lief hierdie goed. Dit sê daar liquid carp food feed booster. Is PVA friendly. Hierdie is 'n fantastiese produk van Magic Baits. So wat ek doen, is ek het klaar gemeng in my drommetjie hierso. Ek het 'n GoPro, julle gaan 'n bietjie grond sien ook. So ek het klaar gemeng hierso in 'n bak. Dan vat ek twee scoops. So, daar's enetjie. Dan vat ek nog 'n scoopie. Daar's twee. So julle sal sien hy's lekker fyn, baie fyn. Dan vat ek een scoopie water en dan wat ek doen, is in hierdie water wat ek hier in hierdie swart, wat is dit nou? Is dit 'n koffie emmertjie, koffie bekertjie? And then I just take a bit of the Cypri and I just dunk it in there a bit. Net so bietjie. Niks ernstigs nie. Dan gooi ek hom terug in die bak daar en dan gaan ek hom nou ordentlik deurwerk met die hande en ek gee hom so 20 minute voordat ek dit op die bol sit en dan vang ek hulle. Ja, nommer 3, finally. Hierdie dag is nogal kookwater, julle. I can't believe it myself. Ek sal nou like om te sien hoe groot is hierdie een. Ek sien hom nog nie so baie mooi nie. Net bietjie vasser maak hierso. Die leader is klaar op, so ek weet ek is veilig. My knope is baie goed. Hy is vol lewe, hierdie ou. Kom ons kyk of hy wil nader kom. Ja, hy het krag, hierdie ou. Hy het baie krag. Ja, so daar spring hulle daar aan die ander kant ook. Hier's 'n mooi vissie. Ek kan dit nie glo nie. Hy het nogal krag, hierdie ouetjie. Kom ons kry die net. Ja. Jo, hy's vol lewe. As hy daar sê. Kom ons kry hom gou. Amper het ek hom. Daar's hy in die net. Hy het eers gaan staan en wegkruip daar agter, maar daar het ek hom. Regtig 'n mooi vissie. Bietjie gesukkel om hom te skep van hier af. But done. Job done. Ok, nog enetjie. Hierdie vis het beklei. Ek kon dit self nie glo hoe beklei hierdie karp nie. Eerste keer wat ek 'n karp kry wat so veg asof dit sy laaste dag is wat hy gaan lewe, en ek sal hom mooi terugsit, natuurlik gaan ek. Beautiful fish again. That honey and the banana. Oh, let's just put it down. Daar sê, ons vat hom weer. Kyk hoe mooi is daai maagie, julle. Baie mooi vet vissie. Die visse is baie gesond hierso. Baie mooi. So ek pas hulle op met my lewe. Regtig mooi visse. Dit voel soos my eie dam waar ek vang en dit is nie my dam nie, maar check daar. Ek skat so ook kilo en 'n half. Beautiful vis. Kyk, daar het ek hom gekry, daar in die mond, in die onderkant, center, Mr. Venter.